Hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? Ek kort op. Ek worry, Pieter. Ons het niks. Ek moet ekstra ure werk doen sodat ons kan eet. Geld kan nie alles koop nie, nie gesondheid nie en nie geluk nie. Al wat ek van jou vra is doen wat jy doen, beklei met alles wat jy het, want ek kan nie sonder jou aangaan. Jy moet jou reg maak vir die ergste. Elke dag wat sy nou by ons is, is 'n bonus. As ek jy is, sal ek al my tyd by ons spandeer het. Hier het allemaal net een begeerte. Dis om gezond te wees. Hoe kan ek mense help as ek nie myself kan help? Hoe wil jy mense help as jy nie deur dieselfde omstandighede al was? Ek kan nie bid nie. Waar begin dit? Dis mos wat vir vriende daar is. Hartsbegeertes in theaters Oktober 2013. Vir meer inligting en om jou sitplek te bespreek, besoek www.hartsbegeertes.co.za.